Hi baie welkom by vandag se potgooi waar ons kyk na Dinsdag 3 September se les getiteld Die Gruwel van Verwoesting. In ons studie van die Evangelie volgens Markus. Kyk ons vandag na Markus 13 vers 14 tot 18. Kom ons lees. En wanneer julle die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien staan waar dit nie hoort nie, laat hom wat lees oplet. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug. En wie op die dak is, moenie afkom in die huis en ook nie ingaan om iets uit sy huis weg te neem nie. En wie op die land is, moet nie omdraai na wat agter is om sy kleed weg te neem nie. Maar weer die vroue wat swanger is en die wat nog soog in daardie dae. En bid dat julle vrug nie in die winter mag plaasvind nie. Die gruwel van die verwoesting. Jesus se dissipels het laas gevra oor sy verklaring oor die verwoesting van die tempel waarvan hy gesê het dat nie een klip op die ander gelaat gaan word nie. Jesus het begin deur hulle te waarsku oor wat hulle te staan doen in die tyd wat kom. Nou antwoord Jesus hulle regtig oor die verwoesting van nie net die tempel nie, maar ook die hele stad. Jesus noem dit die gruwel van die verwoesting, want hy verwys hulle na die verwoesting waarvan in die boek Daniël gepraat word. Kom ons kyk daarna. Dis Daniël 9 vers 26 en 27 en na die 62 sewe talle sal 'n gesalfte uitgeroei word maar sonder iets vir hom en die volk van 'n vors wat sal kom sal die stad en die heiligdom verwoes maar sy einde sal met 'n oorstroming wees en tot aan die einde toe sal dit oorlog wees vasbeslote verwoesting en hy sal een week lank met baie 'n sterk verbonds lyd en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat opop en op die vleuel van gruwel sal daar 'n verwoester wees en wel tot aan die einde en wat vasbesluit is sal oor wat woes is uitgestort word in vers 26 waar dit praat van 'n gesalfde uitgeroei word verwys dit na die Messias wat gekruisig sou word dan noem vers 26 die volk van 'n forse wat sal kom sal die stad en die heiligdom verwoes verwysend na die moondheid wat Jeruselem, die stad en die tempel, heiligdom gaan vernietig. Dit het ook so gebeur in 70 na Christus deur die Romeinse generaal Titus. Dan begin vers 27 met hy wat vir een week met baie 'n sterk verbond gaan sluit. Weer verwys dit na die Messias wat die laaste sewe van die 70 sewe is as die seun self kom om ons die volk te pleit deur sy eie teenwoordigheid vir die eerste 3 en 'n half jaar waarna sy dood op die kruis die offerstelsel vervullend tot nul maak en daarna deur sy getuienisse in die laaste 3 en 1/2 jaar. Dan praat vers 27 weer van die verwoester waarvan gepraat word in vers 26. So, vers 26 praat van A, die Messias en dan B, die verwoester. Vers 27 praat van A, die Messias en dan B, die verwoester. Die algemene siening van die hedendaagse Protestante kerke is dat hy wat een week met baie sterk verbondsluit verwys na die anti-kris wat eers in die laaste 7 jaar voor die wederkoms na die sogenaamde wegraping gaan kom. Dit is die futuristiese siening. Probleem, die profesie wat verwys na die Messias en wat hy gaan kom doen, word dan verdraai en gesê dat dit die anti-kris is waar na verwys word. Die ander sê weer dat dit verwys na Antyoges Epifanes wat die tempel in 200 voor Christus onheilig het deur 'n vark op die altaar te offer. Probleem daar is dat Jesus hier noem dat dit 'n toekomstige gebeurtenis is wat ook in vervulling getree het soos ons reeds genoem het toe Titus in 70 na Christus die stad en die tempel verwoes het. Net 'n interessante punt voor ek groet. Die tweede gedeelte van Daniël 9:27 sê en op die vleuel van gruwels sal daar 'n verwoester wees en wel tot aan die einde en wat vas besluit is sal oor wat woes is uitgestort word. Hierdie iets wat woes is is dieselfde bewering wat Jesus gebruik toe hy van Jerusalem sê in beide Matteus 23:38 en Lukas 13:35. Kyk, julle huis word vir julle woes gelaat. Die woord woes is die Griekse ekwivalent van die Hebreëse woord woes wat in Daniël 9:27 gebruik is. In die Griekse vertaling van die Ou Testament word dieselfde woord vir woes, eremos, in beide gevalle gebruik. Wat wys dat hierdie gebeure met mekaar te doen het en van dieselfde gebeurtenis praat. Dankie Vader vir u profetiese woord wat lig gooi op ons pad na die ewigheid. Mag u gees ons in waarheid lei sodat ons nie mislei word nie. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek hoop julle het vandag se potgoed geniet. Tot volgende keer. God se regte seën.